Nou, hy het voor allemaal zijn oor groot geworden. Hij was eerst een hartebreker, nu zijn getrouwde man. Mijn gast vanmiddag, uiteindelijk Arnie Jordaan. Lekker man. Jij is een bezige man, dus het is moeilijk om je aan te krijgen. Nee, is lekker om je te bezig. En lekker, ik zie jullie niet, jullie met jullie programma op je TV. So ja, is lekker om een keer te komen kijken. Dat is voor mij lekker. Hoor je zo, ik wil zo met dadelijk gaan en jou heel te mal terugvat. Waar was je geboren, waar was je groot geworden, voor die wat nie weet? Port Elizabeth geboren, so ek is Oos-Kaapenaar. Ek het so 20 jaar al geblei voor ek Pretoria toe getrek het. So ek is amper al, ja, ek is nou al 10 jaar in Pretoria. So ek is seker man in Pretoria. Mis jy dit? Gaan jy ooit terug? Ach, ek moet sê, die mense in die Ooskaap is, peace mense is vriendelik. Word ons die vriendelike stad opgenoem, maar die wind daar is bietjie hektie. Ek dink ons is bederf met die weer hierbo. En is lekker om eindelijk enige tijd van die week een vuurtjie aan te steken en ons nie wind wat waai nie. So, dit is zo, ek dink ons is die beste van somers en die beste ja, van ja, en ek is daarom een blauwbol van kleins af, so is lekker om nabij Loftus te wees. Hoor jy so Arno, wat is jou eerste, as ek vir jou sê kind wees, wat is die eerste herinnering wat opkom by jou? Wat onthou jy van kind? Oh, wat mis jy? Ek sal my broers was baie stout gewees. Ek dink, eerste ding wat by my opkom is definitief iets soos swaai. Nee, ek dink is tok-tokkie. Ons het hier baie tok-tokkie gespeel. Was een oom op die hoek gewees, ons het sy postbus permanent opgeblaas met crackers. Sorry, ja, daar is het nou uit. Maar ek dink in geval, hy is nou te oud om hierdie programma afval te kyk, so dit is fijn. Nee, ons was vrekstout geweest, maar ons was lekker geweest. Ja, ek dink ek en my broers en sy hulle pelle saam, hulle het nooit, nie altijd gelijk as ek saam met hulle speel nie, maar my, ek sal nie sê ek was my maal is sy witbroekie, maar ek is die jongste van drie seuns. So my maat altijd vir hulle gesê, jy moet vir Arno saamvat en hulle het gehad. Maar met tye was dit great geweest. Hoorie so, nou moet ek jou vra, hoe het gebeur dat jy in die vermaaklikheidswereld op eindig? Ach, ek dink ons is maar groot geraak in PE met die musiekbedrijf en met al die kunstenaars met my pa, daai het PE toe gebring het vir concerte. En so, ach, ons was maar altijd in die kringen geweest. Toen ek was Stellenbosch toe gegaan, ek het op school het ek maar koor gesing en al die lekker goedjies gedoen, die revue gedoen en daai tipe goed gedoen maar van almal my op school. En toe het ek maar begin rugby speel en toe het zinging opgekom, hulle het op kyk net gedoen en ons het dit gedoen en van daar af het die ding maar net begin rol. En ons was toe 3 maanden weg van die universiteit af, so kon nie reg teruggaan en verder studeer. En dan, wat het jy gestudeer op Stellenbosch? Sportadministrasie bemark. Oh, dat is ook die major vakke nie. Ek het nog geen boeken gekoop daai tyd nie, niks nie. So, ja, dat is maar meer die rugby gewees. Nou het jy al een hele rits albums achter jou naam. Het is ja, een lang lijst. En jou nietste album is laat verlede jaar uitgereik, hè? Ja, hy is September daar rond uitgebring laas jaar. Hy doen baie goed, lekker album. Ek dink, dis dalk van my beter werk. Voel ek persoonlik, wat die liedjies aan betref, is vir my, daar is my mooie liedjies op, goeie liedjies op, en die klank is ook my beter as my vorige album. So. Nou, hoe sê, want as jy kyk na van die eerste albums, dan sien mens sien een groot verskil. Net ja, van een jong seun na een jong man, na een man. Verander mense musiek ook oor jare en nee, ja, verseker. Yes, ek kan nie dink dat ek nou weer op die stage moet klim en goed sing waarmee ek begin het. Jy verstaan, dit maak het nie meer sin, die liedjies en die woorde wat daarmee gepaard gaan. So, nee, ek dink ek groei definitief, nie net met die muziek nie, maar met jou stem en jou manier wat ek optredes doen. Nou, ou leer maar obviously oor 10 jaar se tyd leer ou baie. Natuurlik. Dan, jy is ook baie sportief, jy hou daarvan om golf te speel as jy afspraak. Ja, ek maler golf. Nou moet jy uit. My vrou haat dit. Van die famous vriende, wie speel die slegste golf? Oh, die slegste golf. Yes, dit is moeilik. Ek en Jay speel baie golf, hy speel nie te bad nie. Bok is een goeie golfer. Robbie daag so nou en dan op vir een golfgame. As hy onthou daarvan, as hy onthou daarvan. Maar ek het actually nou die dag lekker vir hom gelag. Ons het met Afrikaanse groot laas jaar het ons klomp ouwens wat by die show was, een golf. Soms so lekker social gaan golf speel. Elvis Blue was daar en klomp ouwens. Maar Robbie, ek moet afslaan tyd werk, so hy is baie streng op afslaan tyd by golf. So as jy 11:45 moet afslaan, moet jy al 11 uur al wees, jy moet 11:45 moet jy afslaan, anders hou jy die veld terug. Ons was toe 11:45 en Robbie kom toe so 11:55 daar aan en hy kom al aan lang gehard te bin. Ons is toe op die tweede of die derde gat al. En hy sê, yes, sorry boys, ek is bykie laat. En ek sê, Robbie, jy is baie laat. Jy moest 11:45 ons afgeslaan. Sê nie, maar hy het gedoog, het werk soos 11:45 vir 12:00. O, jy sê, kom aan. So ja, so hy is soos 4, hy is soos 4 ballen te laat. Maar ja, nee, ek denk jy wat, ek gaan sê redig wat slechts persoon wie ek al gespeel het hier. Jy sê, practice makes perfect. Ja, dit is lekker. Wat doen jy nog om af te sluit, behalwe golf? As jy nou nie ek is mal oor travel, behalwe nou vir die shows, die baie travel wat ons doen, ek is mal oor travel en val deesdaas om my vrou en my kind weg te gaan en 'n bietjie paar
net weg, een beetje af te skakel bij die see, of ons hou van, om St. Francis toe te gaan. Mm-hmm. En ja, en dan doe ik maar, ek scuba duik nog als een reel, ek en Bobby hou nog van de scuba. Want ons is een paar keer al saam gescuba. En dan, ja, sulke goedjies. Wel, ek het gehoor van een ooreenkomst wat sekere mense het, is dat hulle weten niet rond in die see nie, en die haie weten niet rond in die baan nie, so hulle scuba duik glad nie. Nee, dat is van die ouds wat so ding, maar ek is glad, ek is mal ouwer. Ek meen, vooral om saam met haie te duik, haie duik is my, geef my adrenaline rush, ja. Nee, eerder jy is ek. Ons is later weer terug met Arno. Iemand wat jou hart verlief gedans het, is Lizani natuurlijk. Mm. Het jy dadelijk geweet, sy is die een vir jou hier ontmoet het? Hoe weet een mens? Ons het nog als connect van die begin af. Sy was 18 gewees daai tyd, of sy het 18 geraak, en dat is met haar verjaarsdag op hulle plaas gewees, wat hulle my geboek het om te kom optree. En ek dink nie, dat was dadelijk een connection gewees. Ons het dadelijk begin uitgaan nie, ons was so saam gekeier, sy was op school gewees, ek het baie getravel, en eventually het ons paaikies maar net weer met mekaar uitgekom. So ja, ek dink het was definitief meant to be. Sy is een great ma vir my kind en goeie vrou. So ja, ek dink ek toch wel baie gelukkig. Mens weet net, hierdie goed, nee. Ja. Nou moet ek jou gaan vra, hoe lang is jy al getrouwd en waarin skryf jy huwelik toe? Wat is die fundament van huwelik vir jou? Ach, ek dink ons is al 3 jaar getrouwd, ons is nou een sinkie. Ons ken mekaar 10 jaar hierdie jaar, so dis een lang tyd, lang paar goed is al stap. En ek dink ons al twee, ons families is baie verskillend. Ek moet sê, obviously, elke persoon verskil. Maar toch is ons ook dieselfde tot een mate. Ons kom al twee van baie stille achtergronde af, van wat ons christelike waardes aan betref. Ons kerk gaan type van goeders, en ons fundament is baie die selfde. So ek dink dit help baie. Ek dink dit is belangrik. In sekere opsigte moet ook verskillend wees, verseker. As jy te baie dieselfde is, dan gaan jy mekaar irriteer. Dit is maar dis waar ons by mekaar kom en ons goeders werk net mooi uit. So ja, ek dink ons is redelik solid wat dit dan betref. Al sy ook, so sy ek kom tot 'n keer 'n bietjie van die pad af gaan en bietjie mal raak en dan sê mamma, trek sy 'n bietjie terug en dan sê sy jy kom net so. Moet die Arno, hoe is Pawees vir jou? Nog geen dalk 2, 3, 4, 5? Is nee, ek dink ek sal graag 2 kindertjies wil hê. Obviously, 'n singie en 'n dogtertjie sal met die ultimate wees, maar 'n singie en 'n singie sal ook nice, so, nou, is al lekker job. Maar ek wil nie so baie kinders soos van die ander ouens nie. Ek dink 2 kies sal vir ons 'n nice getal wees. Maar Pawees is die ultimate, verstaan? Ek dink daar is niks meer anders vir my wat so belangrik is soos pa wees en soos om 'n aandag aan 'n kind te gee. Verstaan nie? Ander goed is nou net. Ek dink dit is vir ander mense hele uitkyk. Helemaal. Ja, jou hele uitkyk oor die lewe verander, verseker. Is jy baie romantiese ou? Wat is vir jou romantiese ete saam met jou vrou? Kyk, ek kan sê ek is romanties, maar Zani kan ook dink ek is glad die romanties. Maar ek probeer as romanties as moontlik wees. Partykeer skrik ou 'n bietjie laat wakker en kry nie dit als gedoen wat jy wil doen nie. Maar ek probeer soveel as moeilik romantisch as wat ek kan. Ek weet, een vrou is ons maar, wat hoor ek gereeld? Een man, wat sê ding man? Een vrou is ons emotioneel. Dis hy. En een man, dink jy, net ander goed. Precies. Maar kom, ek gee jou 'n tip, nee. Klein goedjies. Die klein goedjies in die lewe maak vir die vrou. Die klein dingetjies. Ek het 'n liedjie daar opgeneem, op my vorige album. Dis die klein dingetjies. Wat maak het sy verlief is op jou. Love daai. Goeie raad. Ja. Nou wil ek jou vra, musiekgewys, jou album is uit. Waarom is jy nog doenig? Wat lief voor vir jou nou? Maand, 2 maand, 3 maande? Ach, Tom, ek is maar besig met 'n paar goed, verstaan? Ek reel baie goeders in die sin van ek het 'n golfdag wat ek vir die 4de jaar hierdie jaar aanpak wat nou redelik gevestig is en nogals baie suksesvol is. Dit vat verskillik baie van my tyd. Maar dit is my lekker. Ek hou daarvan om goed te organise ook so. Ons het nou die August gedoen wat ek gereel het saam met 'n klomp pelle en dit hou my baie besig. En dan is dit maar my album. My album is nog jonk. So hy moet nou van die grond af kom, hy moet by almal se huise kom, so dis ja. Maak seker jy kry hom. Hou verskriklik ook besig eintlik. Dis besiger wat die mense dink daar buite, so. Want die mense kry nog tyd vir goed soos die August. Nou moet ek jou vra, daai klein saaltjie vir so lank pas jy boude seer. Want ek moet sê dit was daarom hierdie jaar so lankie. Ek weet laas jaar was dit 6 ure of 5 en 'n half ure. Hierdie jaar was die reis daarom baie korter gewees. So dis daarom net 2 ure gewees, maar dit was lekker gewees. Ek weet nie waai by so jy dink nie. Jy worry is die dag al na daar, verstaan. Maar ja, ek gaan nog sê, ek dink die shows, almal is al so gewoond aan shows en goed is, maar ek het nou, ek en André
skree snaaks en hypnotis nou homself. Ek het van nie van kleins af, ek begin sing het so 8-10 jaar terug. Mm. Het ek van sy konsert gekyk en ek het gelaaf dit wat hy doen. En nou vir die eerste keer hierdie jaar gaan ek en hy 'n gecombineerde show doen. O ja. Wat hy sy hypnose gaan doen en ek gaan sing tussenin en so dan soos 'n double ball. Ja, ja, hulle noem die show se naam is Lyrics and Hypnosis. So nice. Ek dink die mense gaan het geniet. Dit is muziek, aand van muziek, aand van lekker keier, aand van lekker lach. En hy is Chris Knox. Ek moet sê, dit wat hy doen, en mense, ek het hom altijd gesê, ja, ek weet hoe werk het, ja, hy kry mense wat hy ken voor die tyd, dit werk is so. Ek het my, hy het een keer my neefje op stage geroep, en my neefje is een introvert, en hy het op die stage aangegaan asof hy een performer gebore is, verstaan. Nee, so ja, dit is ultimus. So, hopelijk kan ons jou ook op die voorgesteld, jy my kie kan nie kom sê. Dit is gevaarlik, nee. Hoor jy so, wanneer is dit? Die waarheid gaan uitkom. Dit is in April, nee. April, wanneer is daai? Want die eerste concert ons doen nou, is nou April. Dit is die, ek dink is die 19e. Welke mense gaan kry vir info? Website? Op Facebook, op Twitter, oorals, gaan kyk het op Arno Jordan, daar sal ons vir julle al die inligting gee. Definitief. Net gaan gaan voor ons weer een breek vat, wie was of is jou grootste inspirasie as het kom by muziek? Soos van, jy kan een paar name noem, jy hoef nie een uit te sal. Yes, hoor, ek het, dit is my moeilik om te sê, jy was een paar ouds, dan is dit, hang af wat richting kyk, ek kry ouds soos Kurt Darren, wat hy, elke keer my mond hang oop, as ek sien as hy concert hou, dat hy uur en een half een show doen, en hy sing treffer op treffer op treffer, hy doen een basis uur en half show met net treffers, dan kry jy so Steve Hofmeyr wat so groot is, en so volksbesit is. So volksbesit is, en ek dalk nie al sy songs is treffers gewees, maar hy het treffers gemaak, wat nou 15-20 jaar oud is, verstaan, dis hy hou die crowd weer, en ek sê nie, hy het nie baie treffers, hy het ongelooflik baie treffers. En een ander ding van Steve is nou weer, elke treffer wat hy het, word uit sy eie pen uitgeskryf. So daar is verskillende, daar in die opsig, kyk ek baie op na Steve, ek stap een baie lang pad saam met hom, en vir waar hy in vandagse bedrijf is, en met wat hy self gedoen het, is daar volgens my nogals een eye-opener, ja. Hoorie, ons is later weer terug met Arno Jordan, een man wat like van keier, vriende, sport, familie en alles wat mal is. Lekker celeb. Welkom terug, my gast vanmiddag, natuurlijk Arno Jordan. Jy mag my nie weten nie, maar ek het foto's gekry, dan gaan ek vir jou sê waar nie. Okay. En ek wil jy met my goed hierdie foto's vat en vir my vertel wat okay, cool. Gaan jy aan. Kom ons begin nie. Hoe oud is jy omtrent daar? Oh my word, jy lyk nogal jong, nee. Hier is ek seker... Onder een jaar? Seker ja, jaar en een biekie, want jy lyk amper so groot as Milan. Nou wil ek jou vraag, wie bel jy? Op die foto. Seker oma, opa, ek weet nie. Hier is interessant. Kijk hoe die jong ken onskuldig. Kijk die tanne. Was dit omtrent die eerste, ja, obviously die eerste paar schooljaar? Kijk, ek sal sê, hier kry ons een ding met naam van Alsatian, jaar, het jou gehoor van dit. As jy Alsatian hoentjie koop, is hy verskrikkelijk oulik, as hy klein is. Daar is een biekie ou raak hy baie lelik, en dan raak hy weer mooi. Nie dat ek sê ek is nou mooi nie, maar hier is nou Alsatian, die tanne, ek weet nie, hierdie foto moet geëdit wees, of Photoshop is. Volgende, jy is obviously groot in die sport. Ok, hierdie was atletiek geweest op school. Yes, ek het die foto's eindelijk jare laas gezien. Was jy vinnig kort afstande? Wat kort afstande aflos het ek gedoen en toe later het ek begin... Yes, dit is echt een cool foto's. Ek het hierdie by my ma vir jou gestuur. Ek gaan nie nie sê nie, ek het my sources. Hierdie ene, dit is snel te motorspeed staan. Onthou jy die TV-reeks of nie? Straatvalk was een baie cool reeks en toe het hulle... Ek sal in kom haar aan P.E. Maar jes, ek lyk op elke foto anders door. Dis scary. Dan hierdie ene. Ek het een paar Alsatian jare gehad. Hier begin jy nou lyk soos Arno Jordan om te ken. Hierdie was met, ja, ek het die OP verteenwoordig met rugby een paar jaar. En hierdie was een van die jare gewees, wat ek die ragas gedoeld vir provinciaal gespeel het, ja. Ja, min weet en jy gaan heeltemal die opposite richting in gaan. Hierdie ene. Hierdie was Zink gewees 2001. Dis waar, is dit vast, is alles eindelijk aan het begin, dis waar ek begin singe het, dit was op TV gewees, het ek soms Susan gesing, en ons is een duo gewees, en Kim is nog genoeg in die wereld, shame, oulik. Hoor jy so, dankie te kom kyk, Ruud van, waar kan mense meer inrichting krijg, jou webwerf natuurlijk, Twitter, Facebook, is jy daar? Ja, ons doen al die social goeders, soos social network goeders, soos Facebook, Twitter, Instagram, en alles is net Arno Jordan. Gelukkig, ja, gelukkig. Niks klaakse goedkies tussenin nie.
Dis al. Dankie dat jy kom kuier het en alles van die beste. Ons kan nie wag vir 'n lekker show. Laat weet ons as die dogtertjie op pad is, die volgende een. Oor my suster. Okay, net so so maak.